Right, morning again, Sevens again. Mr. E here. We've done a couple of concepts this morning. We're going to do the last one, and I want you guys to concentrate. This is totally new. Although you have watched the videos on D6 that we uploaded, make sure that you concentrate well on this as well. By duidelik kennis neem van hierdie seuns en dogters, ons gaan deling van breuke, the dividing fractions. It's totally new, we haven't done it, so guys, want ek wil julle met gou-gou almal aan boord wees. Eerste ding waarmee jy nou gaan geconfronteer word, is die beginsel, is a reciprocal. What does that mean? In simple terms, dit beteken die omgekeerde, the opposite. Or a better English word will be the inverse. Doet eenvoudig, wat beteken? Dit beteken, as ek sê, 1/3, wat sal sy reciprook wees? What will be the reciprocal? Doet eenvoudig, ek dop hom en ek skryf hom as 3 op 1. As simple as that. Hier moet jy net baie mooi kennis neem in die breek, dat ons nie die deeltal nie, maar slechts die deler gaan reciprook word. Ek sal dit nou vir julle verduidelik. So in kort, kom ons vat gou saam, reciprook, reciprocal, wat gaan gebruik word by die deling van breuke, beteken die omgekeerde, the opposite or the inverse. One more example, I have 2 over 5, ek het 2 vyftes, wat sal sy omgekeerde, wat sal sy reciprook wees? Jy dop dood eenvoudig die breek net om, jy maak die noemer die teller en die teller die noemer. You just turn it around, you write the inverse or the opposite. So what would that be? Yes sir, it would be 5 over 2. Goed. Kom ons kyk gou na 'n voorbeeld van deling van breuke. Wat het ek daar geskryf? Kom ons kyk na 1/3 gedeel deur 1/2. Let's divide 1/3 by 1/2. Simple example of common division of common fractions. Now I get back to what I said just now. Be very careful. Moet asseblief nie die deeltal reciprook nie. Slechts die deler word gereciprook. Goed, so wat doen ons nou? Julle mooi kan onthou, wat beteken die 3 streepies? Yes, Leila? Yes, it means therefore. So therefore, I say 1/3, I change the division to a multiplication and I write the reciprocal. So ek reciprook 1/2 en hy word 2 op 1. Goed, en wat sien jy nou? Nou is ons terug by die vermenigvuldiging. Back to what we already know, and it's a simple or cross cancel, and if we can't, in this case we multiply the numerators and the denominators. So 1 times 2 is 2, 3 times 1 is 3, and there's your answer. Goed, dis baie eenvoudig, dis gewone breuke wat ons deel. Nou kom ons by gemengde getalle. Now we have to be all the lights on, al die oë op die bord, en kom ons kyk gou mooi. Jy kan 'n paar keer maar hierdie videoetjie herhaal wat ek nou vir julle gaan verduidelik. Please, you need to take cognizance of that. Baie mooi kyk. Hierdie is wat nou weer? Dit is wanneer ons gemengde getal met 'n gemengde getal deel. Verskil hier is waar ons by optel en aftel die daai twee heelgetalle opgetel het en hier geskryf het, verander nou heeltemal. What do we do in the case of multiplying and division of fractions? We get rid of the mixed number by writing it into an improper fraction. As jy mooi onthou, dit is altyd gesê, ons sê 2 maal 3 plus 2. So 2 maal 3 is 6 plus 2 word 8 op 3. Ons hou hom eers hier so, dis 'n ekstra stappie, want ek verander hierdie gou-gou eers. Hoe doen ek dit? As hy 2 times 1 is 2 plus 1 is going to give me 3 over 2. Right, so I've got rid of the mixed numbers, I'm now at improper fractions. Nou is ek hier waar ek net hier was. So what do? Third step, I again write 8 over 3. I change the division to a multiplication and I write down the reciprocal. Kyk gou daar mooi. Ek het die inverse, the opposite, the reciprocal. Ek het hom gereciprook beginsel toegepas. Goed, wat doen ons nou? Is daar enigs iets wat ek hier kan
kruis kanselleer nie, ek kan nie, so ek sê 8 maal 2 is 16, en 3 maal 3 is 9, I have a what? An improper fraction, which will be changed to 9 goes 6 is 1, and what's left? 7 over 9. En ek los hom net so, want 7 is 'n priem getal. Ek glo daar is 'n paar oefeningkies hierop, alternatief is gaan ek 'n paar oefeningkies neerskryf, dit afneem en by hierdie video las, gaan oefen hulle, en dan kyk julle, weer een keer nooi ek jou uit, as jy sukkel met 'n sommetjie, asseblief WhatsApp my, ek sal hom op 'n papiertjie sit, en hom mooi verduidelik soos dit, en vir julle weer aanstuur. Lekker werk, moenie agterraak nie, ons gaan later in die week, gaan ons en volgende week bietjie kyk na persentasies ook. Hard werk, leer jou tafels, wees soet, help in die huis, en dan sien ons mekaar binnekort. Groete julle.